Baie welkom by die Getuienis. Ons kuier vandag saam met 'n ma en 'n dogter. Janine is die ma en Bre Anne is die dogter. En dit is so fantasties dat toe ons hier aangekom het, toe besef ek dat die Here is amazing. Hoe profound dit was, want ons het besef dat môre celebrate Bre Anne haar 1 jaar lewe wat die Here vir haar gegee het en waar hy haar gespaar het. En 'n ongeluk waarin sy betrokke was. Julle sal nog die video's wys of die foto's sien, so ons wil maar net vroegtydig vir die kykers waarsku dat dit is dit was nogals 'n baie erge ongeluk. So vir sensitiewe kykers mag dit dalk 'n bietjie erg wees. Maar kom ons gesels 'n bietjie. Bre Anne en Janine, baie welkom. Dis so lekker om met julle te kan praat. Bre Anne, kom ons begin by jou en vertel net eers vir ons, wie was Bre Anne voor die ongeluk gewees? Sy het daar gerook sommer vriende en gedrink uit te gaan en sy het nie rarig in die Here geglo nie. OK. En Janine, jy kan nou vir ons namens Bre Anne, gaan jy nou vir ons vertel wat het die dag op 26 Maart 2021 gebeur waar julle almal se lewe radikaal verander het, nie net Bre Anne nie, maar selfs julle in 'n gesin. Vertel vir ons wat het daar gebeur? Sy het vir my, toe stem gevra of sy by haar vriendin kan gaan oorslaap. Ek het eers gesê nee, maar soos tieners ons is, ons sal alles doen, ons beloof ons gaan nêrens heen nie. En 12:20 toe kry ek 'n oproep en eers dink my wekker lui, want ek was in die slaap en ek het bly doodtrek. En 'n man het persoonlik my gebel en vir my gesê, ons moet asseblief dadelik hospitaal gaan, ons kind was in 'n ongeluk. En dadelik van wat sy ene, want my oudste meisiekind is ook nie by die huis gewees nie, so ek weet nie, en hulle sê vir my, hulle weet nie, ek moet asseblief sy is Bongani toe. En ek het dadelik, ons het dadelik in kar geklim, ons het deurgejaag Bongani toe, wat soek sy daar, want sy het medies. Toe sê hulle met die ambulansie, sy kon nie praat nie, maar volgens die ondersoek wat ingestel was, kyk hulle, die aand van die 26 het hulle van welkom afgekom, en op 'n regstuk pad van spoedzone 60, het hulle 185 gejaag, en toe klim hulle pavement, op 'n regstuk in die middel mannetjie, reguit aan teen 'n boom vas. Ons weet nie hoe en wat het daar precies gebeur nie, en teen die moment wat hulle die boom getref het, toe die spoed gaan staan op 120. Maar hulle is intussen weer helfte bosse, bome, 'n gat, so, ek weet nie, ons is reg af op die, kyk, dit keer ek wat asseblief, ons moet dit nie, sy moet dit nie, jong, kan dit nie uitgeveer word uit dat brein uit. Ja. Maar, die ambulance het gesê, die oom ook aan die pad het gesê, ga jy die slag hoor van die ongeluk. Toe hy uitgehaaklip en hy sien die ongeluk het plaas, het hy ingehaaklip om die selfoon te gaan haal, toe hy uitkom, toe is daar klaar ambulance op die toneel gewees. Toe was die ambulance, soos wat die Here werk, so, hy was op pad na ongeluk in Harmony met 'n vrou en 2 kinders in die kar. Sure. Toe kom hulle op hulle ongeluk eerste. En hulle het daar gestop en gehelp, haar uitgehaal. Maar soos die man vir my vertel, ek het met hulle op die toneel gaan staan, hulle het daar baie, baie ordentlik behandel. Hulle het baie sagies met haar gepraat. Sy kon nie vir hulle sê nie, en alles was gebreek. Alles was open book fraks gebreek. Vir mense wat dit nie verstaan nie, dis oopgeskeur tot op die bene is nie meer daar nie. So vertel vir 'n bietjie hoe werk dit? Want jy weet, die eerste keer toe jy vir my dit sê, toe dink ek, wat beteken dit? Dit is waar die vleis heeltemal oopgeskeur het en die been is uit. Ja, soos in basis tot op die been waar hy nie meer kan skeer nie, en dan breek die bene so, dit splinter, hy is weg. Sure. Dele is weg. Nou, haar linker skouer, ag, haar linker elmboog en gewrig, en haar regter elmboog was open book fracture, haar bekkenbeen en haar pelvis, en haar linker knie tot by haar enkel, daar was nie eens meer bene, daar was niks bene. Daar was absoluut, daar was nie enkel nie, daar was nie 'n knie nie, daar was niks nie. Sure. En sy het haar bors gesny van die sitplekgordel was oopgesny, haar een bietjie sit gebreek en in haar longe ingesteek. Dit was gepunctured gewees en sy het bloeding op die brein opgetrek. Haar brein was swak. En toe ons nou by die hospitaal kom en ons ambulance haar kom haal het, toe gaan sy dadelik in 'n koma toe aan die ambulance. Nou by medikliniek het hulle haar gestabiliseer en toe vir die dokter vir ons vertel, dit lyk nie baie goed en sy het baie, baie seer gekry.
Hy twyfel, maar soos wat die man wat op die ongelukstoneel was vir my vertel, ek het uit vir my gesê, die ambulansmense het gesê, hulle moet nou ry. Hulle kan nie wag vir die polisie om op te daag op die ongelukstoneel. Die vriendin was op slag oorlede gewees. Sy was klaar oorlede gewees. Sy was die een met bestuur. Ja, sy het bestuur, die vriendin het bestuur. En toe moes hulle met haar jag, want hulle twyfel sy gaan in die hospitaal maak. Ja. Hulle het nie gedink sy gaan in die hospitaal eers maak nie. En in die tyd wat sy nou in medikliniek opgedag het en nie gestabiliseer was, het ons geen glad nie goeie nuus. Daar was glad nie. Die dokter het ons eindelijk huis toe gestuur en gesê ons moet net gaan bad en kom meer. Hy bel ons dadelik. Want volgens corona mag ons nie daar wees in dit nie. En dit is die moeilikste tydperk, want jy wil as ouers by jou kind wees. Jy wil weet as jy op kind, as ek nie met jou praat, jy weet nie as jy is daar nie. Jy weet niks. Net dit behalwe wat die dokter vir jou sê die hele tyd. En ons is huis toe, ons is net by die huis aan van bel dokter vir my. Hy moet dadelik opereer, want sy moet eers 9 punte bloed ontvang. Ok, so baie bloed het self verloor. Ja, so baie het self verloor. En toestemming gee en hulle begin en het geopereer, 6 uur later toe skakel hy my. Toe sê hy vir my, ek kon net die 1/2 van haar lichaam doen. Want toe wil haar lichaam nie verder in narkose vat, toe raak hy te swak, toe moes hy stop. Hy sê oor 2 dae eers, hy moet haar lichaam riskans gee, oor 2 dae, as sy gaan lewe, dan sal hy die tweede operasie oor die ander helfte skoon te maak. Op die stadium het hy die ene helft al penne ingesit, want penne moes hulle gaan by mekaar. En met die tweede operasie was amper 8 ure gewees, en sy het uitgekom, toe was alles geheg. Die pelvis, die heupe was geheg met penne gewees, die arms, die skouers, alles was geheg met penne. Sy het soos 'n vrou van staal gelyk, regtig. Maar sy is 'n vrou van staal. Ja. Want sy sit vandag hier so met 'n groot wonderwerk. Baie groot wonderwerk. En hulle het daar, sy was in ICU opgeneem gewees, sy was in 'n glaskamer gewees. Dis die enigste glaskamer daar gewees, kamer 1. Sy was daar in gewees, sy was 13 dae in 'n koma, toe word sy wakker. En sy was toen intussen nog 'n hele maand in ICU gewees, toe hulle uitgeskuif met die masjiene, hoë sorg toe. Sy het in hoesorg 2 weke geleed, dus dokter glad nie tevrede nie, want om haar het corona-patiënte geleed. En volgens haar longe, as gevolg van haar longe, het hy gesê sy moet dadelik uit daar gaan. Toe, want hulle moes al gemelk het ook van die suurstof af, van die masjiene af, om self te leer asem, om te kyk of sy kan, omdat die longe nog nie terug expand het ten volle nie. En uit hoesorg het sy na ortopediese saal gegaan, en toe tel sy corona op. Chill. Sy het om volslag gehad, sy is dadelijk onder quarantaine gehad, sy was op machine, hulle het my geskakel gevra, asjeblief toestemming, dadelijk begin met die oorsese medikasie, met dat sy enig iets begin het, asjeblief. En ek het op my knieën geval gesheer, asjeblief, dit kan nie ook gebeur. Ja. Ons kan nie. Excuse. Chill, Janine. Ek wil gegaan, dis in, Bre Anne, wil ek gaan na jou te gaan. Jou lewe laat my so baie dink aan Lukas 8 se verhaal in 52:53 waar 'n gesin na Jesus toe gekom het en gesê het dat die dogtertjie is oorlede, hierdie ouers se dogtertjie is oorlede. En Jesus het in die huis ingestap en hy het en almal het geween. Ek wil eintlik hierdie skrif vir julle lees dat julle net kan hoor waarna toe ek op pad is. Dis in Lukas 8 vers 53, maar ek gaan dit in die Amplified lees. Now they were all weeping loudly and mourning for her, but he said, do not weep, for she is not dead, but she is sleeping. En Jesus gaan na die dogtertjie toe en hy vat haar hand en hy sê vir haar, staan op, word wakker. En dit is precies wat met jou gebeur het, is daai soortgelyke verhaal, dit laat my so dink aan jou, waar jy het 'n ervaring gehad voordat jy wakker geword het en toe besef jy dat die Here is besig met jou. Vertel vir ons, wat het jy daar ervaar? Dat die Here, dat ek weer die Here glo, dat ek weer aan hom glo en almal help wat nie aan hom glo. Vertel die mense jou droom wat jy gehad het in die graskas. Ek het my oorlede ouma en oom nog gesien. Toe het een manstem vir my gesê, maak op my jou oor, is nie jou tyd nie. Fantasties. Maak ek my oor op. En daar leef jy, en want Jesus het vir jou gesê, net soos wat hy vir daai dogtertjie gesê het, staan op. Want die dokters het julle die hele tyd voorberei, sy gaan dit nie maak nie, sy gaan dit nie maak nie. So die hele tyd het julle hierdie woorde gehoor. 5 dae gehad, ons was in 'n toestand gewees. En
ek weet nie hoe dit gebeur dat daar die ongeluk wêreldwyd verspreid gegaan het nie. Want daar was pastoor wat my gebel het uit Nigeria. Joe. Profete. 'N pastoor uit Amerika sê asseblief, hy moet deurkom. Hy ken nie vir Bre Anne, maar hy moet asseblief deurkom. Ek het hom gesê ek glo nie want hulle sal dit nie toelaat nie op die stadium mag net ek en my man as die ouers. En dis net vir 'n halfuur. Toe sê hy hoef nie eers saam met haar in die kamer te gaan, hy moet net aan die glas gaan raak. Hoe hy geweet het op daai stadium sy lê in 'n glaskas, weet ek ook nie. En hy het al die pad deurgevlieg van Amerika om vir haar hier te kom bid. Janine, wat so amazing is, jy het so 'n bietjie vroeër een vir my gemention dat jy het nooit besef hoekom die Here jou lewe gespaar het nie. Jy het self 'n paar jaar terug deur 'n insident gegaan en jy het nie besef hoekom die Here jou lewe gespaar het nie. En jy het, nadat jou dogter in die ongeluk was, toe besef jy hoekom. En vertel vir ons jou ervaring en dan ook hoe jy weet dat die Here wonderwerke in haar lewe gedoen het. Vertel 'n bietjie van ons daarvan. In 2016 het ek 'n blindedarm operasie ontvang en ek het septisemie opgetel. En ons was daai jaar was ons 6 dames in dieselfde saal met septisemie. Ja. En 5 is al oorlede. Ek is nog steeds hier en ek was die een met die grootste wond geweest. Hulle kon niks meer vir my doen nie. Hulle het gesê daar is niks meer wat ek meen ek was in Bloemfontein. Ek was oorlostig geweest. Daar is niks meer wat hulle vir my kon doen nie. En ek kon nie verstaan hoekom lewe ek nie. Hoekom toe ek die laaste oproep was met my laaste operasie, 39 operasies later moet ek noem. Was my laaste operasie was in Johannesburg. Toe het ek my oproep daar ontvang dat my laaste vriendin oorlede is nou net. Ja. En ek begin aan en ek kon nie besef hoekom, waarom. En toe die dag toe sy in die motor ongeluk. Toe weet ek presies wat was die Here se doel om my te spaar tot dusver. Want hy het geweet, 2021 gaan my kind my nodig hê. Kyk, haar datum was klaar beplan geweest. Hy het dit vooruitgelê, soos ons almal op pad is vir dit. Maar hy het geweet, sy gaan my nodig hê. En sy, want sy het toe huis toe gekom en jy het haar toe gehelp. Nou, sy was bedlegen, sy het doek gedra. Ek het vir haar, sy was 3 maande in die hospitaal geweest. Sy het huis toe gekom en ek moet sê, dokters het gesê, dit is amazing hoe vinnig sy genesing ontvang, hoe vinnig sy gesond word. Dit is net, hulle sê, sy het hulle weer bewys dat dokters dit kan doen. Dat daar wel hoop is vir hulle. Want die narkotiseerder was 5 dokters met haar in die theater. Op haar skouerbokant is het tattoo van belief. Ja. En dis waar sy die narkose goed met die pype moes ingesit het. Die narkotiseerder het gesê, toe sê die pijp inderdaad, toe sê sy nog vir die dokters, hierdie kind is 'n gelovige kind. En min het hulle geweet, hoe stout was die kind voor die tyd gewees. Maar ek is bly, want het is baie na by die Here. Ons hele is gesin, ons is baie na in die Here nou. En ek kan rarig, ons dien een levende God. Absoluut. Rarig. Absoluut. Vertel vir ons net die wonderwerke, wat selfs die dokter gesê, dit is onmoontlik wat gebeur het, hoe sy herstel het. Vertel vir ons die herstelwonderwerke. Kijk, sy het tot... Kijk, hulle het vir my in die begin gesê, sy gaan heel moeilijk, maar eers baie later van tyd voor en toe, gaan sy been en velbeplanting nodig hee, want daar is die bene in haar lichaam nie, wat al kort bene, en die, met die beserings, gaan sy nou velbeplanting nodig hee. En ons het daarop gegaan, en sy is huis toegestuur, ek het al versorg, sy was bedlegen gewees, en ek het self die wonde gedokter, self gesond gemaakt, en ek kon dit nie glo nie, maar vroeger van jare moet ek op by sê, het hulle gesê, een van my gawes is 'n healer. En ek het dit nooit, ek toch ek het nooit gedink dit is, gaan dit my gebeur, ek gaan op die toets gesit word waar ek wonde moet doen, en allemaal het gedink was, en nurse van voorheen, en dit, maar dit is nie my passie nie, ek hou nie daarvan nie, maar enige moeder, enige ouer sal so optree soos wat ek gedoen het. Jy sal in jou vermoë alles doen. Ek meen, ek was 24 uur wakker vir hierdie kind. As jy net gesê het, bang, sy het nie asem gehaal nie. En hulle het vir my gesê, sy gaan so 5-6 jaar omtrent, wat sy, ek maar, 'n reistoel gaan kry, wat sy permanent gaan dra. Inwees. Dat sy nie gaan kan loop nie. Wat sy nie gaan kan loop nie. En ons het gaan... En ek het die hele tijd op die valse hoop gegaan, dat sy nou been, as sy die been oorplanting krijg, en sy het al weer kan loop. Het ek was
dom geweest, ek was onkundig geweest. En so het ek my die hele tyd met haar gejok. Maar nie moedsvillig nie, ook nie, ek het dit self nie geweet nie. En toe ons die dag eers uitvind by die fysio, toe sy vra, gaan dit nie makliker wees as sy met so begin oefening so, en weet ek al het, toe sê die fysio vir, aanvaar jou beens as wat hy is, begraam, want hy is weg. Dit wat kort kan het, medisch gewys nie weer ingesit word vir jou. Medisch? Ja. Medisch? En, maar nie by die Here nie. Nee, ek moet sê nie, die Here het al dat ekstra bene tot laat groei nie, en ek weet nie, as ek ekstra oor kon gehad, het ek vir jou gesê, alles is teruggegooi waar dit moet wees. Want die tone beweeg, ja. Sy loop. En jy die been moes... Die been moes hulle al gaan verweider, het weet wat die dokter gesê het, hy moes ingesit het, maar hy moet nou al verweider, hy kan het nie glo nie. Wat bygegroei het. Ja, nee, dit is bygegroei, ekstra gegroei, ingegroei in sy loop. Ja. En toe ons was self, ons altyd was so geskok en ons het so gehuil, toe ons hoor sy mensgewys moes hy nie geloop het, as vol van haar bek en been nie. Haar pel was breed nie, moes hy nooit weer geloop het nie. Ja, maar die Here is so amazing. En dit wys jou dat die Here van die begin af daar was, want hy het jou op 'n stadium vir jou gesê, Bre Anne, jy gaan seer kry en jy gaan gebreek wees, maar ek gaan by jou wees en ek gaan jou beskerm. En dit was sy woord aan jou gewees op daai stadium, toe jy in die ongeluk... Voor die ongeluk het jy dit gesê, dat jy onthou dat die Here het vir jou gewaarsku en vir jou gesê, jy gaan seer kry en jy gaan gebreek wees, maar ek gaan by jou wees. En jy kon absoluut, jy as 'n gesin kon absoluut sien hoe die hand van die Here net oor jy as 'n gesin was. Hoe het jy lewe daarna verander? Ek wil vir jou vra, jy sê jy was voor die ongeluk, was jy hierdie party girl, en jy het gepaartie op die aand van die ongeluk en staf, maar kom ek vra vir jou, hoe het jou lewe verander na dit? Hoe is jou verhouding nou met die Here? En hoe het jy besef het dat hy is in jou lewe? Hy is nou nabij, ek en hy is close, en ek skuif die mense weg, wat nou voor party en getis, ek is maar op my, ek is maar alleen mens, ek het nou net die Here nodig, maar ek het nou nie ander mense nodig om my. Want hy vul jou, want jy het besef dat hy is jou alles en jy het hom so nodig in jou lewe. Jy het op 'n stadium vir my gesê dat jy seer was en hy daai seer vir jou kom vul en jy besef dat hy is die enigste ene wat gebroke mense, en ek dink dit kan julle saam praat as 'n gesin, ja. Dat wanneer 'n mens gebroke is, kom hy en hy vul daai en hy hernie en hy kom herstel en hy vat daai gebrokenis en hy maak heel. Ja. Is dit nie so nie? Net soos wat hy jou liggaam wat gebroken was, het hy heel gemaak, maar selfs in julle seer en in julle pyn en in julle waardeur mense in hulle lewe gaan, kom hy en hy maak heel. En afgesien vir die gesond word, moes hy nog van haar vriendin se dood ook, moes hy ook nog rou. So, ons het 'n paar fases waardeur ons gaan, maar ons kom dan, maar Jesus dra ons oorals. Kyk, as nie, waar, ek het al vir gesê, waar ons een spoor reispore sien, weet ons Jesus dra ons op die stadium. Absoluut, en ons kan hom vandag met alle eer gee. En soos het ek gesê het vir die kykers, ek het nie besef dat môre is precies 'n jaar terug wat dit gebeur het nie. En kyk net hoe die Here dit so beplan het, dat ons vandag hier by julle is, en ons celebrate, saam met die kykers saam, celebrate vandag jou lewe, jou toekoms, want die Here het 'n plan met julle almal. Janine, jy wat ook gedink het, maar ek moes dood gewees het, die Here het 'n plan met julle almal, en die journey wat julle stap saam met hom, is amazing, en hy gaan groot dinge nog vir julle doen. Ja, en wat ek graag vir die kykers voor sê vandag is, moet nooit twyfel nie, afgesien wie en wat jy was, Jesus vergewe, en hy draai jou en hy is met jou, altyd, hy gooi nie jou weg nie, want hy is baie lief vir jou. Absoluut, Brian, het jy ook vir die kykers? En wonderwerke kan gebeur, en gebede word gehoor. Gebede word gehoor. Amen. Absoluut, absoluut. Ons wil net vir julle kykers sê, dat as 'n mens so luister na Bre Anne en Janine se getuienis, besef ons net dat, jy weet, ons baie keer, en ek praat uit my eie lewe uit, ek sit hier vandag en ek het so dankbare hart, want ek kan saam gesels dat wanneer ons almal 'n busy lewe het, en jy beweeg weg van die Here af, besef 'n mens dat jy het Jesus nodig, en as jy vandag Jesus nodig het, en jy is dalk op daai pad wat jy voel, maar die Here is nie naby my nie, en ek is gebroke, soos wat Bre Anne se liggaam dalk gebroke was,
het hy haar herstel, hy het haar liggaam herstel, hy het haar gees herstel, hy het hulle hele gesin herstel. As jy vandag voel, jy wil herstelling hê, al wat jy nodig het is om na Jesus toe te kom, al wat jy nodig het is om net uit te roep en te sê, Here, hier is ek, ek is stikkend, ek is gebroke, maar ek wil my hart vir u gee vandag, want ek weet, dis net u wat kan vul en kom heel maak en kan herstel. Al wat jy hoef te doen is, is net die uitnodiging om te sê, Here, hier is ek, gebruik my soos wat ek is, ek vra dat u my sal vergewe vir dit wat ek gedoen het en help my om op die regte pad te kom. Dis al wat jy nodig het om te doen, want Jesus is lief vir julle. Jesus is lief vir ons elke ene en hy het jou by die naam geroep nog voordat jy in die moederskoot was. So hy het 'n plan met ons elkeen se lewe. So ek daag julle uit, roep Jesus aan. Baie dankie Janine en Bre Anne vir julle getuienis. Dankie dat julle mense bemoedig, ongeag hoe 'n mens se lewe voor die tyd was. Die Here los ons nooit nie en hy verlaat ons nooit nie. En ons wil net sê dankie vir julle getuienis. Ons het vir julle elkeen 'n beker van die getuienis van. Baie dankie vir julle te sê baie dankie. En elke keer wat julle daar uitdrink, gaan julle onthou dit wat hy vir julle gedoen het. Kyk, ons gaan dit ons gaan almal nog loop en vertel. As die mense nou vas in die dorp, ons is daar, ons getuig. Absoluut. Ons kan nie ophou praat van Jesus nie en sê wat hy kan doen en vir die mense nie. Dit is regtig, dit is om met self te beleef. Kijk, jy hoor altyd ander mense praat dit, maar om met self deur te gaan, nie. Jy wil dit uitpas sy, jy weet net nie hoe en waar en... Maar is dit nie so nie, wat, wanneer jy Jesus in jou het, wanneer wat die hart vol is, gaan by die mond uitkom. So as jou hart vol van Jesus is, is dit al wat uit jou mond uit gaan kom? Dit is. Ek denk dat die mense raak moe vir ons. Ja, hoe jylle moet net ophou getuig. Maar baie dankie dat jylle die tyd gevat het om met ons te kan deel met die kykers. Dankie dat ons die geleentheid gehad het om die mense te kan. Okay. Baie dankie dat jylle deel was van hierdie getuienis. Ons wil graag deel met julle vir die wat nog nie weet nie, dat ons tydskrif is nou al beskikbaar digitaal vir die kykers wat op data is en op Kruiskyk TV, kan julle inlog in ons webtuiste om daai digitaal te gaan download. Maar wat so amazing is, ons kon dit geprint het ook vir die wat nie data en Kruiskyk TV het nie. So al die getuienis is nou in die tydskrifvorm ook en ons is op ons webtuiste is daar 'n plek waar wys waar ons afsetpunte is. Dit is amazing hoe die mense se harte net oopgegaan het en gesê het, maar ek sal my area of my winkel of my kerk beskikbaar maak vir 'n afsetpunt. Ons wil net baie dankie sê vir almal se harte wat oop was en daai wat ingesaai het en die getuienis in toe die tydskrif ons blootstelling gedeel het, was daar so baie wat ingeskakel het, wat vrywillig geoffer het en gegee het. Ons wil net vir julle almal sê baie dankie, wat dit bereid maak en dit moontlik maak dat die tydskrif ook ander mense kan bereik en dat julle deel is om die evangelie te kan versprei. So as die nog nie weet nie en die wat wil betrokke raak, asseblief kom in kontak met ons. Want so kan jy ook 'n verskil in iemand se lewe maak. Maar ons gaan julle groet tot 'n volgende keer. Shalom.